Goeiemiddag aan alles revuelesers. Hoop julle woensdag is net so opwindend soos ons nieuwskantoor sien. Ek is Marieta, 'n revuejournalis. Moenie vergeet om jou revue môre te koop nie. Ons topstories hierdie week sluit in 'n sekuriteitswag wat woensdag doodgeskiet is. Dan is daar die moordverdagte in die Tanya Beer saak wat sy borgaansoek Vrydag voordeur. Vaal getuienis het die borgaansoek vertraag. Lees meer oor die verwikkelinge in die revue. Laastens is daar die nuwe plaaswerkerloone wat bekend gemaak is. Lees meer oor hoe dit boere se sakke gaan raak. Geniet die week en sien julle volgende week.